Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed daar by julle, want ek kry verskriklik koud vanoggend. Dit was lekker nat gewees hierdie naweek. Ek hoop dit gaan goed daar by julle. Larinnie, lekker om vir julle te sien. Welkom aan elkeen vanoggend so na 'n lekker lang naweek. Larinnie, ek hoop julle het 'n lekker Vrouedag gehad. Ek hoop die res van julle het net so heerlike Vrouedag gehad. Ek moet sê hierdie geïsoleer storie werk nie meer vir my nie. Welkom vir Elmarie en Veronica. Gerard, lekker om julle te sien. Koos, welkom, lekker om julle te sien. So ja, ek hoop regtig dat julle 'n goeie naweek gehad het by my. Die Nel gaan dit goed. Ons is gesond. Ons kan net nie wag om uit hierdie isolasie uit te kom nie. Nel is al klaar geïsoleer. Ek isoleer nog tot en met donderdag, dan is ek ook hier klaar. Ek sien nog ons uit. Ek is dankbaar dat ons gesond is. Ons is regtig dankbaar dat ons gesond is. Vriende, ons praat vanoggend spesifiek en ons het hierdie laaste paar gedeeltes al gepraat oor hoe om God te beleef. En een van die fokusareas wat ons doen vanoggend is dat God praat deur die kerk. En ek wil die cliché ding sê dat kerk nie 'n gebou is nie, maar dat die kerk ek en jy is nie. Dat op die einde van die dag werk God deur my en jou, werk God deur sy kerk. En ek glo nog steeds vandag dat die voertuig van God se genade is die kerk. Hy gebruik die kerk om hierdie wêreld te verander. Hy gebruik vir my en jou om invloed te hê, om impak te hê in hierdie wêreld. Ek en jy is sy voertuig. Daarom wanneer ons vanoggend praat dat God deur sy kerk werk, hoor vanoggend dat die onus op my en jou is. Dat dit op my en jou is, dat God deur my en jou werk. En daarom moet ek en jy nie bang wees om ons roeping op te neem nie. Daarom moet ek en jy nie bang wees om te getuig van sy goeie werke, sy goeie nuus en dit wat hy in ons lewe besig is om te doen nie. Daar's 'n gedeelte in Efesiërs 4 vers 15 tot 16 waar dit my eintlik so mooi opsom. Daar staan: Nee, terwyl ons mekaar liefhet, sal ons by die waarheid bly en so in alle opsigte groei om soos Christus te wees. Dit werk so. Christus is die hoof. Onder leiding van die hoof is die liggaam goed aan mekaar gesit. Al die ondersteunende ligamente hou die liggaam by mekaar. Elke liggaamsdeel vervul sy bestemde funksie en so deur liefde te bewys hou die liggaam homself op. Ek wil net heeltemal daai hoor vanoggend. Christus is die hoof en onder leiding van die hoof is hierdie liggaam goed aan mekaar gesit. Dis ek en jy. God het sy kerk goed aan mekaar gesit. God het sy liggaam wat hy gebruik goed aan mekaar gesit. Ons ondersteun mekaar. Ons staan mekaar by. Ons het 'n bestemde funksie wat ek en jy uitleef. En ek wil jy moet dit hoor vanoggend dat ek en jy deel is van sy kerk. En ek kyk terug na my lewe in die kerk, dan weet ek dat daar soveel stories is van mense wat betrokke geraak het by die kerk, wat 'n sekere roeping op hulle lewe het, wat dit net uitvoer. En daardeur kan ek net sien hoe die koninkryk van God uitgebou word. Mense wat hulle net kom aanmeld. Ek onthou spesifiek in die Kaap, mense wat hulle net kom aanmeld het. Ek onthou in Brakpan, mense wat hulle net kom aanmeld het. Dan weet ek, God het sy liggaam goed aan mekaar gesit. My vraag dan vanoggend is net, wat is dit waarvoor God jou roep? Wat is dit wat God sê, maar dit is wat ek jou wil voor gebruik? So ons dink baie keer dat 'n kerk gaan oor 'n meerderheidsstem om te sê, okay, wat gaan ons doen? Hoe gaan ons dit doen? Maar dit is nie so nie. Ons sê heeltyd vir mekaar, ons moet kyk waarmee God besig is en ons sluit daarbey aan. Nou dit gaan gepaard saam met 'n stil wees saam met God. Dit gaan gepaard saam met stil wees saam met gelowiges, saam met die liggaam, net stil te raak en te sê, maar waarmee is God besig en hoe sluit ek daarbey aan? En ek wil jou aanmoedig weer om net weer daai vraag te vra. Waarmee is God besig in my geestelike familie en hoe sluit ek daarbey aan? Hoe kan ek daarbey aansluit? Hoe gaan ek myself toelaat dat God deur my kan werk in daai spesifieke omstandighede?
Ek hou altyd daarvan om te sê dat ons elkeen in ons eie spesifieke kringe rondbeweeg. En ek glo dat God dit so bestem het. Ek glo dat Gerard, jy in jou kringe beweeg, Cathy, jy in jou kringe, Michelle, jy in jou kringe en ek in my kringe. En God so deur ons werk om invloed in daai kringe te hê. So hoor vanoggend dat wanneer ons sê God praat deur sy kerk, dan praat hy deur my en jou. Hy gebruik ons spesifiek in daai omstandighede waar ons is, in daai kringe waar ons is. En ek wil jou aanmoedig om nie stil te wees nie. Ek wil jou aanmoedig om nie net te wag vir ietsie, maar om toe te laat dat God deur jou werk. En as daar iets op jou hart druk, doen dit. Doen dit. Mag jy vanoggend weer opnuut beleef dat jy geroep is vir 'n tyd soos hierdie. Mag jy vanoggend weer opnuut beleef dat ons sy liggaam is, dat ons goed aan mekaar gesit is. Hoor hierdie gedeelte weer. Ons onder die leiding van die hoof is hierdie liggaam goed aan mekaar gesit. Sy kerk is goed aan mekaar gesit. Ons elkeen het ons bestemde funksie. Ons elkeen moet doen wat ons kan doen. En daarom wil ek jou uitnooi om hierdie bestemde funksie wat op jou lewe is, te gaan uitleef. Leef dit uit, ten volle, want ek en jy is sy voertuig. En mag ek dit sê vanoggend, God wil deur jou praat vandag. God wil deur jou praat vandag. Hoor dit vanoggend. Hy wil deur jou praat vandag. Hy wil deur jou werk. Hierdie stukkende wêreld moet die goeie nuus hoor. Daarom weet ek dat hy deur my en jou wil werk. Hoop jy het 'n lekker week. Ek sien Bennett, julle het bygekom. Olga, dankie vir julle goeie werk by die laerskool ook met noudag se gebedloop. Ek hoor net goeie goed daarvan. Elsbie, lekker om vir jou te sien. Leonie, Michelle, Jolandi, ek sien julle het almal bygekom. So lekker om saam met julle te kuier vanoggend. Vriende, mag jy 'n goeie week hê. Dis 'n kort week, maar mag dit 'n groot week wees. Mag dit 'n week wees waar jy net so beleef dat God deur jou werk. Mag jy geseënd wees vandag. Ons sien vir julle weer môreoggend. Sien verskriklik baie uit.